Goeiemôre almal, so lekker om weer saam te wees. Ek lees graag vir ons uit Johannes 16 vanaf vers 7, maar ek sê vir julle die waarheid. Dis nou Jesus wat hier praat. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. Die krag wat Jesus geopreit het in hierdie wêreld, toe hy vir ons gewys het om genesings, wonderwerke te profeteer, woord van kennis, woord van wysheid, al die gawes van die Gees, en om lief te hê en om geloof te staan, alles gedoen deur die krag van God wat in hom was, die Heilige Gees wat in hom was. Nou hy sê, ek moet weggaan, sodat jy die Gees van God kan kry. Vandag het jy die Gees van God in jou. As jy nie het nie, dan iemand net saam met jou bid en jy kan die Gees van God ontvang en jy kan beweeg en funksioneer ver bo wat jou menslike gedagtes vir jou kan sê om te beweeg. Jy sal dit nie eens kan dink nie, want dit is krag van God. So jy kan oorkom in 'n finansiële druk. Jy kan oorkom in 'n verhoudingsdruk. Jy kan oorkom want God doen dit vir jou. Die Heilige Gees in jou lei jou en help jou. As jy kyk na die Ou Testament, soos Samson, wat 1000 mense doodgeslaan het met 'n donkie, met 'n kakebeen van 'n donkie, waar hy ook toue in die goed gebreek het, waar hy sy hele lewe wat hy deurgaan het, was die krag van God het oor hom gekom. As jy dink aan Daniel, wat in die leeukuil was, dan die krag van God het oor hom gekom. As jy Sadrag, Mesag en Abednego in die pit of fire was hulle ingegooi en dat niks met hulle gebeur nie, want die krag van God het oral gekom. So is daar baie voorbeelde in die woord van God, in die Ou Testament, hoe die krag van God oor hulle gekom het, en hulle het dinge gedoen ver bo wat hulle gedink het, 'n mens kan, wat humanly possible, as jy in Engels kan sê. So as die Gees van God in jou kan kom, verbeel nie net hoe meer kan jy doen. Verbeel nie net wat se abilities het jy, wat se krag het jy, en wat kan jy verrig, saam met die Gees van God wat in jou is. En dink daaraan vandag, sê, maar hierdie ding wat ek nou hier voor my staan, kan ek weet, die Here Jesus help my, want sy Gees is in my, en sy Gees lei my. En ek kan so Superman wees, as jy nou die voorbeeld gebruik, want ek kan meer doen, as wat a menslike krag gedoen kan word. So dink daaraan vandag, as jy vandag deurgaan, dat Jesus het sy Seun gestuur, sy Gees gestuur, om in ons te kom bly, sodat ons kan doen, wat Jesus gedoen het op die aarde, en ver bo wat ons kan bid of dink. Kom ons bid saam. Here, help elkeen vandag, dat hulle sal besef, dat Here, U die Gees vir ons gegee, sodat ons kan meer doen, ver bo wat ons kan bid of dink. Help ons om te weet, dat U Gees lei ons, dat die omstandighede wat ek in is, hoef ek nie in te wees nie, want U is met my, en U lei my. Help elkeen vandag, dat hulle dit sal verstaan, Here, en laat ons die Gees van God, en die krag van God sal gebruik, sodat die Koninkryk van God uitgebreid word. Vra dit in Jesus naam. Amen. Mag jy geseënde dag hê.